julle. Het is so lekker om julle allemaal weer te zien. Nou, vandaag is een baie speciale dag. Daar is één ding wat ons als Bijbelspeerders niet zonder kan gaan nie. Nou, ons het al geleerd dat ons moet vinnig wees om op die crimineel plek af te komen. Ons moet vragies vra, dat is mense bij wie ons vragies kan vra. Ons het nou al baie geleerd oor hoe om een Bijbelspeerder te wees. Maar vandaag wil ik vir julle kom vertel van iets wat een Bijbelspeerder niet zonder kan gaan nie. En dis nie die iets wat jy gewoonlik aan sal dink, soos dalk 'n geweer of dalk hulle walkie-talkies dat hulle met ander kan praat of so nie. Dit is ietsie baie meer spesiaal en vandag is 'n spesiale dag vir hulle. En dit is 'n Bybelspeerder kan nie sonder sy ma gaan nie. Sy of haar ma gaan nie. 'N mama is daarom 'n baie spesiale persoon. Sy doen net soveel meer goeders as wat jy kan dink om vir jouself te doen of wat ander mense vir jou sal doen. Mamas bly tot laat wakker vir jou, hulle ry rond vir jou, hulle kook vir jou. Mamas sal enigiets vir jou doen, even al is hulle moeg en hulle voel nie lus nie. Ergens binne hulle kry hulle die krag om dit te doen wat jy eintlik van hulle wil hê of wat jy van hulle vra. So 'n Bybelspeerder se ma is baie belangrik. Want as jy 'n Bybelspeerder is, werk jy klip hard. Nou vandag is Moedersdag. Wees eerlik, wie van julle het vergeet of nie geweet nie? Steek op jou hand. Ek het gedog, volgende week is Moedersdag. So, ek is een van julle wat vergeet het. En as dit nie was vir 'n ander mama nie, het ek nooit geweet nie. So vandag is Moedersdag. Mamas is regtig baie spesiaal en ek is so bly dat liewe Jesus vir ons mamas gegee het en vandag kry ons om hulle spesiaal te laat voel, om net een keer 'n jaar vir hulle regtig dankie te sê vir alles wat hulle doen. So dalk het jy, as jy onthou het vanoggend, ontbyt in die bed gevat vir mama, of jy gaan na 'n koffiewinkel toe gaan hierna, of jy het ietsie spesiaals gekoop vir mama, 'n geskenkie wat jy weet sy lankal soek, of 'n geskenkie wat ons spesiaal laat voel. Dit is regtig wonderlik om te dink dat God of Jesus het vir ons 'n mama gestuur wat so mooi na ons sal kyk, wat uit haar pad uit sal gaan vir ons en 'n mama vat al die worries wat ek en jy eintlik het en sy vat dit op haarself en sy maak seker ons hoef nie te bekommer daaroor nie. Maar terwyl ek praat van mamas, het julle al ooit gedink of gewonder van Jesus se mama? Haar naam is Maria. Nou, jy het dalk al van Maria gehoor, wanneer ons praat oor Jesus se geboorte, en hoe sy op 'n donkie gery het met Jesus binne haar maag, en hoe sy geboorte gegee het aan Jesus in 'n stal tussen koeie en varke en hooi, en dit was nie regtig die mooiste plek om 'n geboorte te gee nie. En ons hoor van haar waar sy lief is vir Jesus, en waar sy glo in God, en dat God haar gaan beskerm, en haar deur hierdie tyd gaan sien, en dat sy is die mama wat gekies is om Jesus in die lewe te bring. En ek dink Maria was baie lief vir Jesus. Ek dink sy het 'n besondere liefde in haar hart gehad vir haar seun en dat sy mooi na hom gekyk het en dat sy altyd haar beste gegee het. Maar het julle ook geweet mamas is nie perfek nie? Partykeer maak mamas foute. En partykeer is ons baie hard op mamas en ons onthou die foute wat hulle gemaak het en ons vergewe hulle nie daarvoor nie. Nou Maria was een van hulle. Alhoewel sy geboorte gegee het aan Jesus en Jesus die seun van God is en hy perfek was, was Maria en sy en haar man, Jesus se pa Josef, nie so perfek nie. En het hulle ook foute gehad, soos ek en jy. Hulle het ietsie verkeerd gedoen 'n paar keer, net soos ek en jy partykeer sonde doen. En so wil ek vir julle lees in Lukas 2, waar Maria 'n fout gemaak het. Nou in Lukas 2 lees ons waar Maria en Josef en hulle gesin besig is om terug huis toe te loop, nadat hulle in Jerusalem gaan kuier het. En nou lees ek vir julle vanaf vers 44 tot 46. Hulle het gedink dat hy, Jesus, by ander familielede en vriende was wat ook op pad terug was. Eers nadat hulle 'n dag lank op die pad was, het Jesus se pa en ma na hom begin soek. Maar hulle kon hom nêrens tussen hulle familie en vriende kry nie. Uiteindelik moes hulle toe terugdraai Jerusalem toe om hom daar te gaan soek.
Na een lang soektocht van 3 dagen, het Josef en Maria vir Jesus in die tempel opgespoor. Hy het daar tussen die skrifkenners gesit. Hy het aandagtig na hulle geluister en allerhande vrae aan hulle gevra. Maria en Josef het Jesus vergeet. Hulle het hom vergeet in Jerusalem. Nou, dalk het jou mama of papa jou al ergens vergeet. Maar dis nie iets wat sommer maklik gebeur nie. En gewoonlik daag mamas en papas op wanneer jy van hulle verwag om daar te wees. Maar Maria het een van die grootste foute ooit gemaak. Sy vergeet Jesus en Jesus is nie eers bekommerd nie. Hy soek hulle nie eers nie. En Maria is dood bekommerd. Ek kan nie dink hoe sy gevoel om te dink haar seun is weg. Iemand kon hom gesteel het of hom seer gemaak het of hy kon besluit het om hulle te gaan loop en hulle te soek. En dan gaan hulle mekaar nooit weer vind nie. En daai tyd was al nie karre soos nou of fone wat ons kon bel nie. So as Jesus weg was, was hy weg. En dit kon jare gevat het voordat hulle hom weer gevind het. So vir Maria was dit een groot bekommernis. En sy was baie bekommerd oor Jesus. En toe sy daar kom, is Jesus nie eers bekommerd oor haar nie. Hy sit en praat met die mense en vra hulle vrae. Vir 3 dae lank al. Nou, dalk het jou mama al een keer vergeet om vir jou kos te pak, of mama het jou dalk ergens ook vergeet, of mama het al vir jou met jou geraas, wanneer het nie eintlik jou skuld was nie, of mama het al 'n fout gemaak, ene wat jou hart baie seer gemaak het, maar ek kan vir jou een ding sê, dit het jou mama se hart net so seer gemaak. Om vir jou iets te doen wat sy nie eintlik bedoel het nie, of om te vergeet het van jou, of om iets te vergeet het wat jy al gevra het, of dalk het jy al mama gevra om iets vir jou te kry na werk of voor werk en mama het vergeet. Maar net soos Maria, het ons almal die probleem waar ons doen sonde. Ons vergeet goed of ons maak foute, ons het al ietsie verkeerd gedoen. En net soos wat ons graag wil hê Jesus moet ons vergewe wanneer ons sonde het, moet ek en jy mama ook vergewe. En vandag is die een dag wat ons op alles kan fokus en konsentreer wat mama goed doen. Alles wat sy doen wat jou spesiaal maak voel, of wat jy nie gedink het sy sal doen nie, maar sy doen dit. Of goed is wat sy elke dag doen, wat ons eintlik vanselfsprekend vat. Ons dink mamas moet dit doen. Maar sy hoef niks te doen nie. En vandag is die dag wat ons kan dankie sê vir alles wat sy doen. Wanneer sy kos maak, ons drukkies gee, ons klomp swinkies gee, ons rondry, seker maak alles van ons is skoon en netjies en reg. En so vandag is die dag wat jy vir mama net kan dankie sê vir alles wat sy doen. En in jou hart, vergewe mama vir die foute wat sy al gemaak het. En fokus op dit wat sy reg doen, dit wat sy doen wat jou help. En wees vandag net liefvol. Ek hoop julle het 'n lekker Moedersdag. Sien julle volgende week. Bye. So, vandag is Moedersdag en ons aktiwiteit is 'n spesiale een vir mamma. Hier is hoe dit werk. Jy moet op 'n klomp papiertjies, verskillende papiertjies, goedjies vir mamma skryf van hoe jy haar lief het. Ek is lief vir mamma, dankie dat mamma altyd vir my koffie maak, dankie dat mamma my in die bed insit, dankie dat mamma my handjies blaas wanneer hulle koud is, of dankie dat mamma my toedraai in 'n kombers wanneer dit koud is. En dan al daardie briefies, jy moet ten minste 5 of 6 briefies hê. Moet jy op plekkies gaan sit waar mamma deur die dag gaan. So as mamma vir jou koffie maak, gaan sit 'n briefie vir haar by die koffieplek. En as mamma jou in die aand mooi in jou bed intak, gaan sit 'n briefie by haar bed, op haar kussing, dat wanneer mamma vanaand gaan slaap, dat sy sal sien, jy het aan haar gedink en jy weet wat sy doen vir jou en hoe baie dit beteken vir jou. So ek hoop julle gaan 'n lekker briefie skryf sessie nou hê en dat julle mamma met 'n paar lekker goedjies gaan bederf.